Goeie nuus is net goeie nuus as dit wyd en suid gedeel word. Annemarie Bremner hier in die Kragdag Ateljee. Vir Kragdag is hulle mediavennote baie belangrik en ons gesels nou met een van die groot vennote. Dit is Mabel Schmal van AgriFood Suid-Afrika. Goeie nuus is net goeie nuus as dit wyd en suid versprei word en vir almal vertel word. En dit is waarom Kragdag se mediavennote so belangrik is en ons gesels met Mabel Schmal van AgriFood SA wat een van hierdie vennote is. Vertel ons 'n bietjie meer oor AgriFood SA. Waar kom dit vandaan? AgriFood Suid-Afrika is 'n omvattende mediagids vir die landbou en sekondêre industrie. Dis die enigste van sy soort en dis 'n B6 tydskrif wat elke tweede maand versprei en gedruk word. Met ander woorde, dis 'n tydskrif wat nog gedruk word. Hy word nog gedruk. Almal gaan mos deesdae net elektronies. Ja, die behoefte daar buite is baie groot, want die boer hou van 'n tydskrif in die hand. Ons het daai opname onder hulle gemaak en die behoefte was dat hulle van 'n gedrukte tydskrif hou. En hoe word dit versprei? Die tydskrif word elke tweede maand landwyd na koöperasies toe versprei. Hy is ook aanlyn beskikbaar. Hy word na al die boere toe aanlyn versprei. Ek sit met die databasis van al die boere en dan word hy natuurlik deur Facebook en alle sosiale mediums versprei. Die tydskrif word ook dan by al die groot soos Kragdag en Nampo, ons druk ekstra kopieë om dan daar uit te gee en te versprei. Dit klink vir my of julle baie bied aan die adverteerders wat natuurlik binne in hierdie gids verskyn. Ons doen, dis baie moeilike tye nou, so ons kyk maar altyd na spesiale pakkette vir die adverteerder. Dit is gedruk en aanlyn. So ons het 'n verskeidenheid van groottes advertensies om na die behoeftes van hulle te voorsien. Byvoorbeeld op ons webblad het ons verskeidenheid van advertensies daar. Sodra hulle by ons adverteer, gee ons vir hulle gratis 'n logo op ons webblad wat dan gekoppel is direk in die afdeling waar hulle is, sodat die besoeker aan die webblad kan sien watse produk en dienste die adverteerders aan hulle verskaf. So kan 'n boer julle as 'n soort van 'n soekenjin gebruik om uit te kom by maatskappye. Hulle kan verseker, daar is 'n soekwoord wat hulle dan nou net instik en hulle kom onmiddellik daar uit. So ons het 'n verskeidenheid, ons het seker meer as 19,000 verskillende afdelings en adverteerders op ons webblad. En waar kry 'n boer julle nou? By die koöperasies, en die wat nou natuurlik nog aanlyn is, kan natuurlik ons tydskrif aflaai. Ons tydskrif is altyd beskikbaar aanlyn en by die koöperasies en natuurlik nou by die groot skoue. Wat verwag julle van Kragdag? Julle is nou kom al 'n paar jaar saam met Kragdag. Kragdag is 'n goeie blootstelling. Ek meen Kragdag is jou grootste landbouskou in Gauteng en is 'n groot blootstelling vir ons. So ons het 'n stalletjie hierso en die mense kan ons besoek by 2293 en dan gee ons natuurlik die gratis die gidse uit so hulle kan vir hulle gratis kopie kom haal daar. Dit gaan vir ons oor blootstelling en om die mense daar buite se vrae te antwoord of die boere se vrae te antwoord en te hoor wat is die behoefte, en so kan ons onsself net verbeter. Ja, jy kom lank in die landboubedryf. Sien jy dat Kragdag groei in die landboubedryf? Ja, ons is nou die derde agtereenvolgende jaar Kragdag se mediaborg en ons is trots daarop. En toe ek die eerste keer by Kragdag kom, ek het hom nooit besoek nie. En toe ek hom die eerste keer besoek, toe dink ek, wow, dis 'n groot skou. En die tweede jaar nog groter. En hierdie jaar is enorm. Jy weet, HP en sy span is ongelooflik om so klein spannetjie wat hierdie geweldige groot Kragdag bymekaar te sit, is absoluut, jy weet, applaus werd. So ja, Kragdag is vir my een van die platforms waar ons absoluut moet wees. Ek meen dis vir die landbou en die sekondêre industrie en natuurlik nou vir almal wat kyk na alternatiewe energie. Ons sê baie dankie aan Mabel Schmal van AgriFood Suid-Afrika. Baie dankie. Mabel, wys bietjie vir die mense hoe lyk AgriFood SA? Hier is ons B6 glanstydskrif. Verlede jaar se kopie van Kragdag, hierdie jaar se kopie van Kragdag. Ja, so is 'n tweemaandelikse tydskrif en die mense kan vir hulle gratis kopie by ons stalletjie kom haal. Hoe kan mense julle kontak? Deur ons webblad www.agrifoodsa.info. Hulle kan ons direk e-pos by info@agrifoodsa.info of hulle kan my skakel by 082 563 4427. Onthou om jou gids te gaan haal by AgriFood SA se stalletjie. Ons het gesels met Mabel Schmal.